vandag. Dalk nie miskien soos wat ek het doen nie, maar jou besondere manier bereik jy mense wat ek in my lewe nooit sal sien nie. Jy bereik mense wat nooit in 'n kerk kom nie. Mense, shalom, goeiemôre en baie dankie dat jy ingeskakel is by Koffietyd saam met Frik Weideman op hierdie pragtige Saterdagmôre by die gronde van Menorah Tabernacle, heemal die voorste se môre besig hierso en ek geniet elke oomblik saam met jou en ek wens dat jy kon die vrede en die kalmte en die teenwoordigheid van Skepper lewende God se roog ervaar wat ek hier ervaar. Mense, ek kom baie keer in 'n eie konfrontasie, dan vra ek my die vraag, Frik, is jy nog besig met Vader se besigheid? Of het mense jou in besighede en goed wat jy moet doen en verantwoordelikhede en deadlines en teachings en voorbereidings jou soms weggetrek van Vader se besigheid, die koninkryk van God. Want jy moet onthou, as ek voorberei vir 'n teaching of vir 'n lering of vir 'n preek of wat ook al, dan beskou ek dit nie as my devotional time nie. My devotional time moet vroeg in die môre wees waar ek gevul kan word met God se gees, soos 'n kraan wat jy oopdraai en ek kom drink daai lewende water. Dis vir my belangrik. Anders kom ek agter ek raak leeg. Ek kan nie leeg raak nie. Want dan verloor ek my assignment. Ek verloor my mission. En ek is op 'n mission, mense, wat nie impossible is nie. My mission moet possible wees. En dieselfde geld vir jou. Nou wil ek jou die vraag vra. Is jy nog besig met Vader se besigheid en met sy koninkryk? Want wat geld vir my, geld vir jou. Ons is almal op hierdie aarde. Ons is almal die tabernakel van God se gees. En ek en jy het een doel voor oë en dit is om sy evangelie te gaan verkondig. Dalk nie miskien soos wat ek het doen nie, maar jou besondere manier bereik jy mense wat ek in my lewe nooit sal sien nie. Jy bereik mense wat nooit in 'n kerk kom nie. Jy bereik mense wat met God en sy gebod niks te doen wil hê nie, want hulle het heel waarskynlik seer gekry. En net deur jou optrede en hoe jy praat en wat jy sê, kan jy mense bereik wat ek nie by uitkom nie. So jou taak is net so belangrik soos myne en nou wil ek jou vra, is jy nog besig met Vader se besigheid? En toe ek hierdie vraag vir my vra, toe onthou ek daar 'n gedeelte in die boek van Lukas. Lukas hoofstuk 2 vers 48 en 49, waar in Jerusalem, toe hulle besig was met die fees, toe bly Yeshua agter, hy was 12 jaar oud en hy bly agter in die tempel, en hy sit daar tussen hierdie klomp priesters en fariseërs en sadiseërs en sy ouers is weg en hulle kom terug en hulle soek hulle seun. Kan jy dink die angs, die vrees wat daai ouers beet gepak het? Kan jy dink wat het in Maria se gemoed gebeur? Want onthou net, sy het geboorte geskenk aan die verlosser en nou is hy weg. En hy is 12 jaar oud en is haar verantwoordelikheid. Hoor gij so. Lukas 2 vers 48. En toe hulle hom sien, was hulle versla en sy moeder sê vir hom, kind, waarom het jy so met my gemaak? Kyk, jou vader en ek het jou met angs gesoek. En hy sê vir hulle, waarom het u my gesoek? Het u nie geweet dat ek in die dinge van my vader moet wees nie? Jo, en toe ek dit lees, toe kom die vraag onmiddellik by my op, Frik, is jy nog besig met Vader? Want baie keer kom ek achter dat ek word so besig en ek is so besig. En voordat jy oë uitvee, is jy afgedwaal. Voordat jy oë uitvee, kom jy achter maar, jy wil het vir jou poets gebak, en dan moet ek terugkom. Nou wil ek vanoggend weer my vraag, Frik, waarmee is ek besig? En die oomblik toe ek hierdie vraag vraag, toe kom daar 'n gedeelte op in die boek van Markus, hoofstuk 16 vers 15, om te sê, gaan verkondig my evangelie aan die hele wereld. Nou, as jy bietjie meer wil weet oor die evangelie, ek het 'n week of wat geleer het ek gepraat oor, wat is die evangelie? Gaan kyk so 'n bietjie op YouTube, wat is die evangelie? En dan maak jy dit vir jouself duidelik en ek bring 'n reeks oor dit. En ek en jy is hier op hierdie aarde om die evangelie, om die goeie nuus aan mense te gaan oordra. En ek en jy kan nie besig raak met die dinge van hierdie wêreld nie, want ons is besig met Vader se besigheid. Yeshua kom en hy sê, ek is besig met my Vader se besigheid. Hemel, dit was my so mooi. En onmiddellik het dit my ook aangekla. Want soms kom ek agter, hey, Frik, die wêreld sluk jou in. Hierdie ou doen dit, jy moet dit dalk so doen. Nee, ek wil niemand in my lewe copycat nie. Ek wil die God van hemel en aarde in sy woord, wil ek speel en ek wil op hierdie mission en op hierdie assignment wees. Ek wil niemand nie. Met ander woorde, ek wil nie 'n vals verantwoordelikheid op my plaas om soos iemand te wees nie. En dieselfde geld vandag vir jou.
Ons kan nie iemand copycat nie, jy is uniek. Maar jy moet besig wees met Vader se besigheid. Dis hoekom Matteus 6 vers 33 op hierdie Saterdag by koffietyd vir my so belangrik is. Maar soek die koninkryk van God eerste, hoor mooi, en sy geregtigheid. Nou mense, as ek met jou moet praat vanoggend by koffietyd oor sy geregtigheid, gaan ek en jy 'n week lank praat, want dit is die hele Bybel. Geregtigheid beteken maar net, jy moet op die regte pad wees. Want jy weet soms, as ek so weggetrek word, en die dinge van hierdie wêreld sluk my in, en is verantwoordelikheid, en is finansies, en is budgets, en is salarisse, en is bedieninge, en jou lewe is dit dalk deadlines, jy moet sales, dis targets, jy het verantwoordelikheid, en dit sleep my en jou in. En soms kom ek achter, ek raak leeg, en jy raak leeg, en ek en jy moet vol word, en al maniere hoe ek kan vol word, is om op die regte pad te wees. Kan jy dink, wat se hartseer saak dit sal wees, as ek en jy vir 40, 50 jaar op die verkeerde pad is, en ons dink ons is op die regte pad? Nou wil ek vir jou vra, kom ek en jy kom terug na Vader se besigheid, daarom het ek en jy die Gees van God nodig, daarom moet ek en jy vandag bid Jesaja 11 vers 2, dat die Gees van wysheid, van insig, van raad, krag en sterkte by my en by jou sal wees. Ek lees 'n gedeelte in die boek van Handelinge, jammer ek het dit geniet, Handelinge 11 vers 22 tot 24, miskien moet ek gou soheen toe gaan, dat ek het gou met jou lees, Handelinge hoofstuk 11, gaan as jy die Bybel het, gaan gou soheen toe, ek wil gou met jou lees, wanneer laas het jy 'n boodskap gehoor oor Barnabas, nie Barabbas nie, Barnabas. Nou Barnabas was 'n doodnormale ou, maar hy het hom betrokke gemaak en hy het hom besig gehou met Vader se besigheid. Dit iets sê die Bybel wat my soos 'n voorhamer teen my kop geslaan het. En toe ek dit lees, toe besef ek, wow, ons almal praat daarvan, maar hierdie ou het dit gesien. Ek wonder of jy wil weet wat het Barnabas gesien. En my gebed vir jou vir 22 is, dat jy dit ook sal sien wat Barnabas gesien het. Ga lees die gedeelte in die boek van Handelinge, hoofstuk 11, vers 22 tot 24, wat gaan oor Barnabas, wat getaak is vir Vader se besigheid. Dis sy assignment en dis sy mission. En ek het vandag net neergeskryf vir jou, hy sê, en toe Barnabas was vol van die Heilige Gees. Dit is my gebed. En toe hy vol was van die Heilige Gees, het hy gegaan en die evangelie gaan verkondig, want hy was 'n getuie gewees. En hoor wat het hy gesien? Die woord van God sê, en hy het die genade van God gesien. Ou, man, hemel, ek maak sommer 'n bek saam. Het jy al die genade van God gesien? Met jou oë? Ek wonder wat het hierdie ou gesien? Hy sê, en hy het almal bemoedig om aan Elohim getrou te bly. Hy het almal bemoedig om het besig te raak met Vader se besigheid. Dis wat Barnabas gedoen het. Die woord van God sê, hy was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees. Hemel, dis my begeerte, dis weer eens my hartsbegeerte vir jou, dat jy die genade van skepperlewende God sal sien in jou lewe, in jou huwelik, in jou besigheid, in jou bediening, waar jy jou bevind, en dat jy almal sal bemoedig om aan Vader se besigheid getrou te bly, om sy koninkryk te gaan uitbrei, deur geregtigheid en op die regte pad te wandel. Hy was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees. Maar nou jy jare terug was daar 'n liedjie gewees, soos 'n wêreldliedjie, moet my nou nie kruisig nie. Die liedjie het amper so gegaan. Hy sê, what I'm living for, if not for you. Nou gee ek my ouderdom weg, want dit was in die 80's gewees. What am I living for, if not for you? En dan sing hy die liedjie. En vanmôre wil ek hierdie lied sing vir my en vir jou om te sê, waarvoor leef ek? Ek leef vir die besigheid van my Vader. En dis die koninkryk van God. By koffietyd wil ek afsluit om vir jou te vra, is jy nog besig met Vader se besigheid en die koninkryk van God? En as jy nie is nie, wil ek vandag vir jou vraag gaan lees, Handelinge hoofstuk 11, dat ek en jy soos 'n Barnabas sal gaan, vol moed, vol krag, en dat ons die genade van die lewende God sal sien by koffietyd. Ek seën jou by koffietyd, mag jy 'n wonderlike week ervaar, mag jy besig wees met die geregtigheid, die koninkryk van God, en dat jy sal betrokke wees met Vader se besigheid, en ek verklaar dit vandag
oor jou leven in die wonderlike naam van Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker en die Messias wat weer gaan kom. En my gees roep uit, Halleluja!